Shabbat Shalom, goeiemôre mense, van my kant Frik Weideman en welkom by hierdie Shabbat uitsending van Menorah Tabernakel. Nou mense, vanoggend is ek in die tabernakel op die plaas te Kuilen. Dit is ook een van ons bedieningspunte tydens ons feeste oor die periode van Pesach en net so ook Sukkot. En weet jy, dis altyd my so groot voorreg wanneer ons mense deur die tabernakel neem, met ander woorde deur die voorhof, die heilige gedeelte en dan na die allerheiligste toe. Mense, elke keer dan sien ek transformasie. Ek sien verligte oë. Ek sien waar mense tot die waarheid kom. Mense huil. Mense word selfs kwaad om te sê, hoekom is ek hierdie goed nooit geleer nie? Nou staan ek vanoggend in die tabernakel by die heilige gedeelte. Nou die voorhof is waar die brandofferaltaar en die koperwas kom. Dit staan bekend as die weg. Hier waar ek nou staan is die heilige gedeelte. Wanneer jy inkom, dan sien jy die tafel van toonbrode, jy sien die menorah hier agter my en dan ook die wierookofferaltaar. Dit staan bekend as die waarheid. En wanneer jy deurstap na die verbondsark en by die versoendeksel, en dan besef jy, dis die lewe. So mense, al die instrumente van die tabernakel is 'n skaduwee of 'n heenwyse na Meester Yeshua. En nou is ek hier in die heilige gedeelte, op die plaas te Kuilen, met al hierdie instrumente, en dit symboliseer die waarheid. So wie is Meester Yeshua? Hy is die weg, hy is die waarheid, en hy is die lewe. So mense, hy is die weg, daar moet ek en jy ons lewens oopmaak, soos wat hy sy lewe vir ons neergelê het, wil ek my lewe oopmaak om te sê, kom in my lewe, kom was my skoon deur u bloed, kom reinig my van al my sondes en al my tekortkominge. En dan kom mikva ek my, ek gaan deur die doopwater, ek sterwe, gelykvormig aan Meester Yeshua, en ek staan op gelykvormig aan sy opstanding. En my gebed vandag vir jou is dat daar opstandingskrag in jou lewe sal wees. En hier waar ek nou staan is die waarheid. Nou mense, die waarheid, ek en jy het in hierdie tye waarin ons nou leef, het ons die gees van die waarheid nodig. Die woord is baie duidelik. Hy sê in die laaste dae sal mense die leuns lief hê. En omdat jy die waarheid verwerp en die leuen aanhang, sal ek die krag van die leuen in julle stuur, omdat julle die waarheid nie lief gehad het nie. En nou staan ek vandag by die waarheid, en ek wil jou vandag vertel wat hier gebeur. Nou die waarheid is die simbool van die gees, die ruach, om my en jou te leer wat in die woord staan. So wanneer ons die woord het, die woord is die waarheid. Uiteraard is ons woord so 'n bietjie gekontamineer, maar die woord is die waarheid. En wanneer jy die Torah verstaan, dan verstaan jy die totale woord. En dis hoekom 1 Timoteus hoofstuk 3 sê, die hele skrif is vir ons ingegee, dat ons die waarheid sal snap. So my gebed vandag, tydens hierdie aanbieding, is dat ek en jy sal inbeweeg, hoor mooi, in die klaskamer van Heilige Gees, om my en jou vandag toe te rus met die waarheid van sy woord. Dat ek en jy sal snap, maar wie is die Heilige Gees, wat ons rig en lei in die spore van geregtigheid. Mense, ons het hom nodig, om ons die waarheid te leer wat in die woord staan, sodat die Gees, sy ruach en die woord een word, en daai een word gestalte sal kry in ons tabernakel. Ek en jy is die tabernakel. Ek staan nou in hierdie tabernakel, maar ek besef, dis eintlik wie ek moet wees. Ek moet al die instrumente in my hê as 'n heenwyse na Meester Yeshua. En daarom wandel ek in die weg en die waarheid en die lewe. Ek wandel in die weg wat vir hom belangrik is. Ek wandel in die waarheid wat vir hom meer belangriker is, want die waarheid maak ons vry. En dan, wanneer ek die weg het en ek aanvaar die waarheid, het ek die lewe. As ek die lewe het, dan het ek die oorvloed daarvan in sy teenwoordigheid. En dis vandag my doelwit wat ek wil bereik. So baie welkom vandag by die klaskamer van Heilige Gees. Voor ons voortgaan, kom ons vra Vader om ons toe te rus met die waarheid, en dat ons werklik vandag met hierdie Shabbat sy teenwoordigheid sal beleef en ervaar. Kom ek en jy bid saam. Hemelse Vader, Abba Vader, wat 'n voorreg om op hierdie besondere dag u heilige naam te kan aanroep. Vader, dankie dat ek vandag hier kan bedien vanuit hierdie posisie van waarheid, die heilige gedeelte met die tafel van toonbrode, die menorah agter my, Vader, wat die attribute van die Heilige Gees symboliseer in Jesaja hoofstuk 11 vers 2. En Vader, dankie vir die wierookofferaltaar wat hier langs my staan, dat ons gebede en dat ons aanbieding vandag soos 'n welriekende offer sal wees voor u aangesig, en dat ons vir u aanneemlik sal wees as 'n welgevalle offer. Maar dankie vir die woord, en dankie vir u ruach,
En wanneer ons vandag inbeweeg in die klaskamer van Heilige Gees, dat U ons vandag sal toerus met die absolute waarheid. Vader, dis my gebed en dis my roepe, en ek bid dit in die wonderbare naam van ons Meester Yeshua, en my gees roep uit, halleluja, prys sy wonderlike naam. Nou mense, my tema vir die volgende paar weke, ons gaan dit in 4 gedeeltes opneem, deel 1 tot en met deel 4, gaan oor die klaskamer van die Heilige Gees. Nou Frik, hoekom het jy hierdie onderwerp gekies? Nee, ek het nie. Weet jy, ek sit eendag by my lesenaar, en ek vat met my pen en ek begin skryf, en ek skryf klaskamer van Heilige Gees, en dit kom sommer net. En ek besef, weet jy, die woord leer ons baie oor, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. So dit beteken, daar's 'n nuwe dimensie. Daar's 'n koninkryk wat ons nie van kennis dra nie. Daar's 'n geestesreëling wat ons niks van weet nie. Ek bedoel, ons is bekeerlinge, ons wandel in geloof in Meester Yeshua, ons volg Vader se weë, ons volg sy woord, sy instruksies en sy gebooie. Maar ek dink nie ons het 'n idee wie hy is nie. Ons het nie 'n idee wie is die Gees wat in ons woon nie, sy ruach, wat elke dag met ons is nie. Ek dink nie ons het 'n idee nie. So dis hoekom, toe ek hierdie goed skryf, toe besef ek maar, Abba lei my na die klaskamer van Heilige Gees. En ek en jy moet opgevoed word om te weet, maar wie is Vader? Wie is Vader Jahwe, die Almagtige, die Heilige van Israel? Wie is hy? Wie is sy Gees? Wie is Meester Yeshua? En terloops, wat verwag hy van ons? Hoe moet ons wandel? Hoe moet ons leef? Hoe moet ons hom aanbid? Mense, ek weet nie. Inteendeel, daar is vir al hierdie jare vir ons so gelieg. En daarom is dit belangrik om jou vandag in te nooi in die waarheid, hier by die tabernakel, by die menorah, by die tafel van toonbrode en die wierookofferaltaar. Ons weet nie, mense, hoor vandag vir my, ons weet nie, wie is die Almagtige, die Heilige van Israel nie. Ons weet nog minder wat hy van ons verwag. Daar is soveel dwaal. Hierdie een sê dit en daai een sê dat. Hierdie een sê nee, dis nie wetties nie. Hierdie een sê nee, dit is wetties. So ons het 'n klomp dinge wat ons nou moet gaan kyk. En dis hoekom met een boodskap kan ek nie die volheid van hierdie woord aan jou bring nie. So mense, asseblief vir die volgende maand, volgende 4 weke, bly ingeskakel by Menorah Tabernakel en welkom by die klaskamer van Heilige Gees. Johannes die Doper roep uit in Matteus hoofstuk 3. Hy sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Kan jy sien wat ek bedoel? Die koninkryk van die hemel het naby gekom, so hier vind iets plaas. Die koninkryk, die hemel kom naby. Ons weet nie wat die hemel behels nie. Daarom het ek die Gees nodig om my te leer, en daarom kom ek in die klaskamer met 'n pen en papier, en ek skryf neer en ek neem kennis wat die Gees van die lewende God van my wil sê. 'n Bietjie later kom Meester Yeshua, 'n hoofstuk later inteendeel, in Matteus hoofstuk 4, hy sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Presies dieselfde boodskap as Johannes die Doper. So hier wil die woord iets vir ons sê, dat ek en jy moet kennis neem van 'n nuwe dimensie, en ons het iemand nodig om ons te leer, om ons te onderrig. Ek en jy het nodig om te verstaan, wie is Heilige Gees? Mense, ons het die woord. Ons het die Torah gedeelte, wat vir my baie belangrik is, want dis die fondasie van ons geloof. En dan het ons die Ou Testament, die Tanakh, en dan het ons die Nuwe Testament, en dan het ons die boek Openbaring. En dit is belangrik om vandag toe te laat dat die Gees van die lewende God my en jou sal toerus. Die oomblik wanneer ek vir jou sê, bekeer jou, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Wat beteken dit? Dit beteken, ek wil jou vertel, deur die inspraak van sy Ruach, sy Heilige Gees, wil ek jou vertel, wat is in die hemel aanwesig, wat aarde toe moet kom. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u wil geskied, laat die koninkryk kom, soos in die hemel, net so op hierdie aarde. Dit beteken, ek en jy moet nuwe waardes en sisteme begin leer, met betrekking tot Vader, met betrekking tot sy Ruach, met betrekking tot die waarheid. Ek staan nou in die plek van waarheid, met ander woorde sy woord. Ek en jy het 'n nuwe dimensie, ons moet nuwe waardesisteme leer, ons nuwe denkpatrone moet gevorm word, met betrekking tot wie is Vader? Wat beteken die koninkryk? Nuwe denkrigtings moet gevorm word in my neurobane, want onthou, ek is die tabernakel van Heilige Gees, 1 Korintiërs hoofstuk 3 vers 16. So ons moet leer, wie is die Almagtige, die Heilige van Israel? Ons moet leer, wat is sy karakter?
Wat is sy wil en wat is sy plan? Anders weet ons nie. Dan spekuleer ons en ons tas rond in die donker en ons kom nooit tot die waarheid nie. Dit is my belangrik dat ek en jy moet weet wat hy van ons verwag, van my en van jou. As ons nie weet wat hy van ons verwag nie, hoe op aarde kan ons hom behaag? Hoe op aarde kan ons vir hom 'n welgevalle, heilige en aanneemlike offer sal wees? Ons kan dit nooit wees nie. So ek en jy moet in die klaskamer van die Heilige Gees inbeweeg en ons moet geleer word, nommer 1, hoe om reg te praat, hoe om reg op te tree, hoe om die regte besluite te neem, hoe om reg te reageer in ons lewens. Mense, anders gaan ons die toetsdop, hoor vandag vir my. En ons gaan dink ons is op die regte pad, maar eintlik is ons nie. So die klaskamer van die Heilige Gees gaan jou toerus vir die volgende paar weke, mense met openbaringskennis, want onthou net, sy woord, hierdie woord, leer my en jou, hoe om te dink, hoe om te praat, en hoe om op te tree. Toe ek 'n kind was, het ek gedink soos 'n kind. Ek het gepraat soos 'n kind. Ek het geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind neergelê. Met ander woorde, ek praat nie meer so nie. Ek is opgelei deur die klaskamer van Heilige Gees om te weet, maar wie is my Vader? Wat is sy posisie in my? Wat verwag hy van my? Hoe wil hy hê moet ek optree? Wat moet ek doen om hom te behaag? En wat moet hy in my lewe kom doen? Met ander woorde, wat is my posisie? So ek en jy moet toegerus word met kennis. En daarom is ons in die klaskamer. En die tabernakel hier waar ek nou staan, in die heilige gedeelte, is die perfekte plek. Want dis die waarheidsgedeelte. Die buitekant is die weg, hier's ek in die waarheid, en daar's die lewe. So ek gaan jou toerus vir die volgende paar weke met die waarheid, want dis belangrik. So blaai asseblief saam met my na die boek van Efesiërs, hoofstuk 4, en ek gaan lees vanaf vers 11 tot en met 13. En wat ek hier vandag vir jou gee, is werklik my gebed. So hoor gou wat sê hoofstuk 4 vanaf vers 11 tot en met 13. En hy het gegee, sommige as apostels, dis die vyfvoudige bediening, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders, ander as leraars. Dis die vyfvoudige bediening. Om wat te maak? Om wat te maak? Hoor, om die heiliges toe te rus. Stop geraaf vir 'n oomblik. As jy nie weet, jy's 'n heilige nie, hoe word jy toegerus? As jy nie weet wat is die waarheid in jou lewe om 'n heilige mens te wees, wat beteken heilig? Dit beteken om afgesonder te wees, to be set apart. Ek is nie deel van hierdie wêreld nie, ek is deel van Vader se woord. Hy sê, ander woorde, om profete, apostels, evangeliste, herders en leraars toe te rus, om die heiliges toe te rus vir wat? Vir hulle dienswerk. Met ander woorde, waar ek en jy op hierdie aarde wandel, moet ons weet, daar's 'n nuwe dimensie. En daai dimensie is die koninkryk wat afgekom het aarde toe, en dit gaan tot opbouing van die liggaam van Meester Yeshua. Hy's die gesalfde een. Met ander woorde, ons is hier om hom te behaag. Wie is hy? Hy's die weg, die waarheid en die lewe. So wanneer ons dit het, mense, dan kom ons almal tot eenheid. Dis wat die woord my sê. Hy sê, kom ek lees hom weer vir jou. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam, met ander woorde die liggaam van Meester Yeshua, die gesalfde een, die Messia, totdat ons almal tot eenheid van geloof en van kennis van Meester Yeshua, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van die Messia, die gesalfde een, kan kom. Dis ons doelwit. So wat doen die waarheid? Die waarheid lei my tot die volgroeide man wees. So wanneer ek in 'n volgroeide posisie kom, dan weet ek wie is Vader, ek weet wie is Gees, en wat is die attribute van die Gees? Belangrike woorde hierso. Eenheid, geloof en kennis van Meester Yeshua. Ons het dit nie. Mense, ons het dit nie. Daarom is jy vandag in die klaskamer van Heilige Gees. Om wat te maak? Om jou op te lei tot die volle grootte van die Messia, die gesalfde een, as 'n volwasse man. Die man is die posisie, as 'n volwasse man. Onthou net, as jy 'n kind is en jy's 'n slaaf, is jy nie erfgenaam nie. Maar wanneer jy kom tot die volwasse man, met ander woorde, die volgroeidheid in hom, en dis ons doelwit.
Ons doelwit is mense dat die Gees, dat sy ruach ons sal oplei tot die volgroeidheid in hom, in 'n volwasse man, volwasse in jou wandel. Met ander woorde mense waar jou geloofswandel verdiep in Meester Yeshua, vanweë die waarheid wat in jou lewe geïmpakteer gaan word deur die inspraak van die Heilige Gees. Halleluja! En dat ek en jy in volwassenheid kan kom, met ander woorde, rypheid. En om in rypheid in te kom, as 'n volwasse, volgroeide man, in terme van jou geloof, het jy nodig om geskool te word, deur Heilige Gees. En wat 'n beter plek om dit te doen vandag is in die tabernakel. So 1 Korintiërs hoofstuk 12, en asseblief gaan lees die hele gedeelte, sal jy sien daar is 9 gawes. En daai 9 gawes rus my en jou toe, mense om heerskappy op hierdie aarde te kan uitleef. Dit bring autoriteit en dit bring koninklike heerskappy. Met ander woorde, nou weet ek wat dit is in terme van 'n woord van wysheid, 'n woord van kennis, 'n gees van onderskeiding. En mense, dit is belangrik in hierdie laaste dae waarin ek en jy woon, dat ons die gees van onderskeiding sal hê om te weet, maar wat is die waarheid, wat is die leuen, wat is heilig, wat is onheilig, wat is rein en wat is onrein. Mense, dit bring autoriteit. Mense, dit verdiep jou geloofswandel. En wanneer jou geloofswandel verdiep, dan beteken dit, jy is geskool in die klaskamer van Heilige Gees, sodat jy die koninkryk van die hemele kan verstaan. Laai saam met my na die boek van Johannes, hoofstuk 14, vers 26. Meester Yeshua is aan die woord. Hy sê, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hoor mooi, hy sal julle alles leer, klaskamer, en hy sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. So wie leer ons? Heilige Gees. Waardeur leer hy ons? Deur sy woord. Jy moet net die waarheid lief hê. Jy moet net vandag 'n verklaring maak om te sê, Abba, ek wandel in die waarheid. Ek is nie langer lus vir die leuen nie. Ek distansieer my van die leuen en ek werp my en ek meld aan vandag om die waarheid lief te hê. Ek meld aan vir gehoorsaamheid. Mense, daar's niks belangriker in hierdie wêreld as gehoorsaamheid nie. Dis belangrik wat hy nou hier vir ons sê. Hy sê vir ons dat hy ons alles sal leer en hy sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dis Meester Yeshua. Hy berei sy disippels voor, want hy sê vir hulle, ek gaan binnekort na my Vader toe. Ek gaan binnekort opvaar, maar julle moet kennis neem van die volgende. En natuurlik 'n belangrike gedeelte wat vir my so belangrik is en is so deel van my lewe, is natuurlik 1 Johannes hoofstuk 2 vers 20. Hy sê, en julle het die salwing van die Heilige Gees en julle weet alles. Julle weet alles. Hoekom sê jy weet dit nie? Hoekom sê jy weet nie watter kant toe nie? Jy bid maar jy kry nie antwoorde nie. En jy weet nie wat Vader van jou verwag nie. Jy ken nie sy wil nie. Jy weet nie wat hy van jou verwag nie. Hoe kan jy dit ooit sê as jy die Heilige Gees het? Kan jy sien dat ek en jy moet toegerus word? Ons moet in die klaskamer inkom met 'n pen en papier en ons moet kennis neem wanneer die Gees van die lewende God met ons praat. Hy sê, en julle het die salwing van Heilige Gees en julle weet alles. Wat beteken dit? Wat beteken dit? Dit beteken, julle het die hemelse kennis tot julle beskikking. Julle het die hemelse kennis tot julle beskikking. Om wat te maak? Om in hom te glo. Wie? Meester Yeshua. Om suksesvol te wees. Hy leer jou om in hom te glo. Hy leer jou om die krag te hê om 'n getuie te wees in 'n donker wêreld. Dis wat die Gees van die lewende God doen. Hy leer my en jou om suksesvol te wees. Terloops, as jy wil suksesvol wees, gaan leer die Torah. Gaan verstaan die Torah. Jy gaan dit nie kry in die Nuwe Testament. Jy gaan dit nie kry in die boek Openbaring nie. Jy gaan dit nêrens kry en jy gaan dit in die Torah kry, want die Torah leer jou wat dit is om suksesvol te wees en hoe om dit te hanteer. In die klaskamer leer ek hoe om gelukkig te wees. Hoe om vrede te hê, hoe om geluk te beleef en te ervaar. So mense, as jy nie weet vanuit 'n woordperspektief wat dit is om suksesvol te wees, om gelukkig te wees, om vrede te ervaar, om geluk te beleef en te ervaar nie, dan het jy nodig om in die klaskamer in te kom van Heilige Gees, sodat hy jou kan oplei en kan toerus met die waarheid, want die waarheid maak ons vry. Die waarheid skep, die waarheid bring bevryding. Kom sit by sy voete, presies wat Maria gedoen het. Martha was besig, maar Maria was by sy voete. Wat Maria eintlik gedoen het, sy was in die klaskamer van Meester Yeshua. Sy het by sy voete gesit en na sy stem geluister. Luister, daar's baie stemme.
Daar's baie stemme. Maar kom ons kom terug na die voete van meester Yeshua. Blaai gesaam met my na die boek van Lukas hoofstuk 10 vers 39. En sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van meester Yeshua gaan sit het en na sy woorde geluister het. Ons doen dit nie meer nie. Weet jy, ons is heeltyd op ons telefone. Ons is op die televisiekanale, dis Netflix, dis 1000 dinge, maar ons spandeer nie meer tyd in die klaskamer van Heilige Gees nie. Ons spandeer nie meer tyd by die voete van meester Yeshua nie. Ons luister nie meer na sy woorde nie. Ons hoor dit, maar ons is so vol van onsself, ons wil nie verander nie. Ons het hardnekkig geword. Ons het verharte harte. In die klaskamer van Heilige Gees is om by die voete te sit van meester Yeshua, om sy woord te luister, om sy stem te ken. Mense, sy woorde skerp jou in met betrekking tot die geesdimensie. En wanneer jy ingeskerp word, ervaar jy verlossing, jy ervaar bevryding, jy ervaar genesing. Hoekom? Want sy woord onderrig jou. As jy dit nie het nie, dan moet jy opgelei word deur Heilige Gees. Maar die meester antwoord daar, dis nou Martha en Maria, nie? En die meester antwoord, hy sê, Martha, Martha, wat is jy so besorgd en so bekommerd oor baie dinge? Maar daar's net een ding nodig, Martha. Kom soos Maria, wat die beste deel gekies het, sy het by my voete kom sit, en niks en niemand kan dit van haar af wegneem nie. Weet jy wat het ek en jy nodig in hierdie laaste dae waarin ons leef? Ons leef in die laaste dae en ons leef in moeilike tye. En daar gaan nog moeilike tye kom. Dit is nou belangrik om by die voete te sit van meester Yeshua. Dit is nou belangrik om nie na stemme te luister nie. Pas op na wie jy luister. Dit is nou belangrik om te luister na die stem van Heilige Gees, wat in lyn is met sy woord. Die Gees sal nooit uit lyn uit wees met sy woord nie. Nie in terme van jou huwelik nie, nie met jou finansies nie, nie wat jy moet doen nie, jou optrede, hoe jy praat, hoe jy reageer, hoe jy besluit, sal altyd in lyn wees met sy woord. Altyd. En hier kom die woord en hy sê, Martha, Martha, jy is so besorgd en bekommerd. Jy wat vandag ingeskakel is en luister na my stem. Hoe gaan dit met jou? Het jy opleiding nodig? Het jy nodig om in die klaskamer in te kom? Het jy nodig om by die voete te gaan sit van meester Yeshua? Want jy is bekommerd oor baie dinge. Baie dinge. Maar jy het een ding nodig. En daai een ding kan niks en niemand van jou af wegvat nie. Niemand nie. Jy het een ding nodig. Jy het nodig om te kom sit in die klaskamer van Heilige Gees. Jy het nodig om jou tyd te spandeer by die voete van meester Yeshua. Sy klaskamer bring vrede. By sy voete bring dit 'n kalmte, dit bring 'n rustigheid. En weet jy, en ek besef so in baie stikkende families en stikkende gesinne, hulle spandeer nie meer tyd nie, daar's soveel onvrede in hierdie wêreld. Jy kan eintlik niemand meer vertrou nie, is dit nie so nie? Ongelukkige mense, finansiële tekorte, siektes, bitterheid, sonder liefde, want ons spandeer nie tyd by sy voete in die klaskamer van Heilige Gees nie. Dis hoekom die wêreld so lyk, dis hoekom daar 'n morele verval is, dis hoekom daar nie meer vrede is, dis hoekom daar soveel haat en jaloesie en nyd en naaiwer is, want ons spandeer nie meer tyd, ons hoor nie meer die inspraak van sy stem nie, en dis hoekom die Ruach ons nie kan oplei tot die volle grootte van man wees in meester Yeshua, om het in die volgroeide rykdomme in te beweeg, van rypheid, sodat ons verligte oë kan hê om te weet, wat is die doel van ons lewe, en wat is die roeping waartoe ek en jy geroep is nie. Ons het dit nie. Het jy die afgelope maand al 'n uur gesit, net om te sê, Abba, leer my, rig my, lei my, Vader, laat die Gees my lei en my oplei asseblief. Hoe gaan dit met jou inskryf van jou joernaal, om dan te verklaar en te weet, maar wat het Heilige Gees 2 maande vir my terug gesê? Om tyd met hom te spandeer beteken om vol te word van sy woord. Het is belangrik om vol te word met sy woord. Hoe word ek vol met die woord? Kom in die klaskamer van Heilige Gees. Spandeer tyd by die voete van meester Yeshua. Dan sal jy groei in jou geloofswandel tot die volgroeide grootte, met ander woorde in rypheid in meester Yeshua. Sjoe, mense, hier is eintlik baie groot. Hoor wat sê die woord hier. Hy sê voorwaar, voorwaar. Dit beteken, ek is nou ernstig as ek hier praat, voorwaar, voorwaar. Ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy
ook doen. Hoekom? Hoekom? Want ons is opgelei in die klaskamer van Heilige Gees om aan hierdie wêreld te geopenbaar wie ons dien. Waar lê jou krag? In jouself? Nee. 1000-maal nee. So waar lê jou krag? Dit lê in Meester Yeshua en vanweer die inspraak van Heilige Gees. Weet julle nie dat julle is die tabernakel of die tempel van die Heilige Gees nie? My Gees is inwonend in jou. Dieselfde Gees wat gehover het oor hierdie aarde met die skepping. Dieselfde Gees wat Meester Yeshua opgewek het uit die dode, is by my en jou. Die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan en ek stuur vir julle die trooster, ek stuur vir julle my opleier om julle op te lei, sodat julle in die volgroeide stadium kan kom, sodat julle rypheid kan beleef en ervaar, en dat julle 'n erfgenaam en 'n mede-erfgenaam kan wees in my koninkryk. Bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in Meester Yeshua, die gesalfde, verheerlik sal word. Halleluja! En dan gaan jy met jou mond getuig oor die grootheid en die almag. Weet jy hoekom? Want jy het tyd gespandeer in sy klaskamer. Meester Yeshua sê, as julle my nie glo, wanneer ek met julle praat en opsigte van die aardse dinge nie, hoe op aarde gaan julle my glo as ek julle wil vertel van die hemelse dinge? Kom ek vat jou terug na die Ou Testament toe. Nehemia, hoofstuk 9, vers 20. Hoor gij hierso. Hy sê, en u goeie gees, halleluja, dis mooi, en u goeie gees, man, kom ek vertel vir jou, wanneer jy die woord het, en wanneer jy tyd in die klaskamer spandeer, en wanneer jy by sy voete sit, sê die woord, hy sê, en 'n goeie gees, en u goeie gees, het u gegee, om wat te maak? Om te onderrig. Halleluja. Ek en jy moet onderrig word. Weet jy hoekom? Daar's 'n nuwe dimensie in ons lewe. Die koninkryk van die hemel het naby gekom. Ek moet weet wat dit beteken. Ek moet onderrig word om te weet wie is hierdie almagtige skepper, lewende God. Ek moet weet wie dit is. Ek moet weet wie is Meester Yeshua. Hy het sy hemelse woonplek verlaat. Hy's die weg, die waarheid en die lewe. In hom en deur hom en tot hom het ek en jy die gawe van die ewige lewe. En u goeie gees het u gegee om ons te onderrig. Halleluja. En u manna het u nie van hulle mond teruggehou nie en aan hulle water gegee toe hulle dors gehad het. Dis vandag my gebed vir jou, dat jy hemelse manna sal beleef en ervaar in hierdie seisoen waarin jy leef. Het jy al 'n verklaring gemaak om te sê, Abba, ek laat toe. Ek kom vandag voor u en ek laat toe dat die gees van die lewende God my lei. Ek laat toe dat ek geleer word, ek spandeer tyd by u voet, ek spandeer tyd in die klaskamer van die Heilige Gees, en dat my lering, dat my onderrigting wat u my kom gee, dat dit blywend sal wees, dat dit nie 'n jou effek sal hê in my lewe, vandag gaan dit goed en môre gaan dit sleg nie. Luister mense, as jy die gees van die lewende God in jou lewe het, is jy elke dag dieselfde man, gister, vandag en môre is jy dieselfde. Hoekom? Want as jy die woord in jou het jy Meester Yeshua. Wie maak die woord lewendig? Heilige Gees. Heilige Gees. Sjoe, welkom in die klaskamer van Heilige Gees. Om net te sê, Vader, ek plaas vandag my lewe, my hele wese, plaas ek in u hande. In u hande is daar beskerming, daar's sukses, daar's deurbrake, daar's 'n toekoms. In u hande. Daar is in u, in die klaskamer van Heilige Gees by u voete, is daar volkome vreugde. Daar's oorvloed. Daar's oorvloed. En ek verklaar dit en ek bely dit vandag. Daar's genesing, daar's bevryding, daar's verlossing. Ek moet net geleer word. Ek is so gekontamineer deur die duiwel en deur die kerk en hierdie wêreld en insprake van mense. Ek weet nie meer of dit Dinsdag is en of dit Maandag is nie. Dit is belangrik om te weet, om tyd te spandeer met Heilige Gees in sy klaskamer, sal jy weet wie hy is en jy sal weet wie is jy in hom. Halleluja! Leer ons asseblief, sodat volle geloof tot stand sal kom. Mense anders, as jy nie tot geloof kom in die woord nie, met ander woorde, geloof kom in Meester Yeshua nie, is jy nie op die regte weg nie, is jy nie in die regte waarheid nie, gaan jy nie werklik die lewe ervaar die dag en dalk vir jou weg wees, wat reg lyk,
maar jy gaan nie in hierdie weg wandel nie, want jy gaan die waarheid mis. En die oomblik wanneer jy die waarheid mis jy geloof. En as jy ongeloof het, kom niks tot stand nie. Jy moet dit vandag weet. Niks nie. Dan is ons lewens daarmee heen. Ons is vervloek en ons is negatief en ons is depressed en al hierdie goed. En ons wonder, waar is Vader? Dit het tyd geword dat ek en jy terugkom na die klaskamer van Heilige Gees. En weet jy wat? Dis jou verantwoordelikheid. Dis jou verantwoordelikheid. Jy moet jouself toerus met goddelikheid. Jy het nodig om vandag te besluit om te sê, Vader, ek neem vandag 'n besluit. Nie môre nie, vandag. Dis vandag Sabbat. Ek neem vandag hierdie besluit. Ek is nie langer lus vir die leuen nie. Ek staan vir die waarheid. Ek staan daarvoor om 'n afgesonderde man en vrou te wees. Weet jy mense, as jy in 'n huwelik staan, dink gou daaraan. As jy in 'n huwelik staan, is dit elke dag belangrik om met jou man of jou vrou te kommunikeer. Om haar te seën, om hom te seën. En soms, weet jy wat, as dit nodig is, was die hande, was die voete. Bedien mekaar. Gee om, gee warmte, loop die tweede myl, dag op. Moenie net sê, ag, wie wat sy kan doen of hy kan doen nie. Dag op, gee jouself. Gee jouself. Hy wat bedien is die grootste. Hou op om 'n bitterbek te wees en 'n lang bek, lang gesig te hê wanneer jy by die huis kom. Kom, ons is hier man, ons het die weg, ons het die waarheid, ons het die lewe. En as ek en jy daai 3 eienskappe het, dan soos in die klaskamer van Heilige Gees, en hy gaan ons oprig hoe my huwelik moet wees, soos die dae van hemel op aarde. 1 Johannes, hoofstuk 2, vers 27, hoor gemooi. Hy sê, in die salwing, wat julle van hom ontvang het, bly in julle, halleluja, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle, en julle het nie nodig, dat iemand julle leer nie, maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, welkom in die klaskamer van Heilige Gees. So mense, wanneer jy toelaat vandag om te sê, Vader, ek gaan by die voete sit van Meester Yeshua, ek is in die klaskamer van Heilige Gees, sê die woord, hy sê, in die salwing wat julle van hom ontvang, man, wat in julle bly, het julle nie nodig dat enige mens julle sal leer nie, maar dieselfde salwing gaan julle alles leer, alles, wat het is om gelukkig te wees, jou huwelik, die opbring van jou kinders, jou finansies, jou besigheid, jou werksplek, dat jy salwing geniet, dat daar eenheid sal wees, en dat jy die seëning sal geniet, wat Vader vir jou sê. Hoor die frik, maar hierdie is baie naby in prosperity. Nee. Jy kan vandag kies, of ek sê dit van jou, of ek verklaar oor jou lewe, dat die balje elke 6 maande in jou deur klop en jou meubels kom opskryf. Jy het 'n keuse. Jy het 'n keuse, of jy sê, of jy doen dit, of die balje klop elke 6 maande in jou deur, of jy aanvaar die woord wat ek vandag vir jou gee, 1 Johannes, hoofstuk 2, vers 27. Jou keuse. Jou keuse. Wel, ek is hier. Ek is in die klaskamer. En ek gaan nie die klaskamer uit nie voor ek die eksamen geslaag het nie. Want binnekort gaan ek toets skryf. En daai toets gaan bepaal of ek volhard tot die einde. Want die woord sê, hulle wat volhard tot die einde, hulle sal gered word. Markus 11 vers 23, want voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, jou struikeling, jou berg, jou reëse, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart of in haar hart twyfel nie, maar glo wat hy sê, sal gebeur. Hy sal verkry net wat hy sê. Nou vra ek weer vir jou. Ek het die salwing, wat in my woon, wat my alles sal leer, hoe om wat? Hoe om my besigheid te bestuur, hoe om my finansies te bestuur, om suksesvol te wees, om deurbrake te beleef en te ervaar. Hy sê, net soos wat julle alles praat, Markus 11 vers 23, hy sal verkry net wat hy sê. Of jy sê, elke 6 maande klop die balje in my deur. Jou keuse. Net wat jy sê, sal jy hê. Net wat jy sê, sal jy hê. Verklaar vandag, sê, U is by my. Raak my aan met U geloof. Vader, raak my aan vandag. Ek is in die klaskamer van Heilige Gees. Ek is by U voete. Raak my aan met voorsiening. Raak my aan met 'n salwing van genesing. Raak my aan vandag met 'n salwing van sukses. En dat hierdie waarheid nie sal verander nie, dat dit blywend by my sal wees. Vader, lei my op met die inspraak van die Gees. Het jy al gebid die afgelope maand, 2 maande, afgelope jaar? Vader, geef my die openbaringskennis van die woord. Openbaringskennis van U woord, dat ek verligte oë kan hê oor die roeping van Meester Yeshua, die weg, die waarheid en die lewe,
in my lewe, sodat ek kan sien u plan, sodat ek die wil kan snap, en weet wie is u, en ook weet wat u van my verwag. Het jy al gebid om te sê, Abba, wat is u erfdeel, wat u vir my weggeber het? Wat is dit? En mense, vandag, hier waar ek in die tabernakel staan, waar ek jou bedien, hier is die waarheid, dis die plek van waarheid, wil ek vandag jou bedien. Maar weet wat, ek voel, ek wil sommer net nou saam met jou bid. Saam met jou bid, en net vir Vader vra, Vader, elke luisteraar, elke man, vrou, seun en dogter wat vandag ingeskakel is, dat u asseblief met hulle sal wees. En dat hulle in die klaskamer sal wees, met 'n pen en 'n potlood en 'n uitveer en 'n liniaal, om te skryf, dat ons onderrig sal word, want julle het die salwing van Heilige Gees, en julle weet alles. Julle weet hoe om te praat, julle weet hoe om te dink, julle weet hoe om op te tree, julle weet hoe om te besluit, en julle weet hoe om te reageer. Dat ons dit sal doen, sodat die heilige naam verheerlik sal word, want die koninkryk van die hemele het naby gekom, en ek wil dit nie mis nie. Kom ek en jy bid saam. Maak jou woord oop, by die boek van Efesiërs, hoofstuk 1, vers 17 tot 21, en kom ek en jy bid vandag, hierdie gebed, in die klaskamer van Heilige Gees. Abba, Vader, Skepper God, van die hemel en die aarde, U is die God van Abraham, Isak en Jakob, die Heilige van Israel. Ons aanbid U op hierdie pragtige Shabbat, in gees en in waarheid. En dankie dat ons vandag in die klaskamer van Heilige Gees tyd kan spandeer. So Vader Jahweh, U is die Almagtige, en ons kom na U toe in die naam van Meester Yeshua, die weg, die waarheid en die lewe. Gee asseblief aan ons in hierdie seisoen 'n gees van wysheid, 'n gees van openbaringskennis. Vader, U wat mag het, die mag op hemel en aarde, U wat die mag het oor heerskappye, oor trone, U wat mag het van die hemel tot die aarde. Wie is daar wat met U vergelyk kan word? En dat ons sal geniet die inspraak van U Ruach, sodat Heilige Gees ons verligte oë van verstand sal gee en ons dit sal geniet. Vader, sodat elke man, vrou, seun en dogter wat vandag ingeskakel is in die klaskamer van Heilige Gees, dat hulle die hoop van U roeping en die rykdomme van die heerlikheid sal verstaan, en dat ons 'n erfdeel sal hê onder die heiliges. Want Vader, dit is die uitnemende grootheid van U krag, wat ek bid vandag dat dit in ons sal manifesteer. Vader, U woord sê, vir ons wat glo, in terme van die werking van die Gees, dat ons U sterkte sal beleef en ervaar in Meester Yeshua, die gesalfde een. Dieselfde Gees wat U uit die doodheid opgewek het, dat daardie Gees sal manifesteer vandag in ons lewens. En Vader, ons fokus nie op die vleesarm van 'n mens nie, nee, ons maak staat op die regterhand van die lewende God, want U is koning bo alles, bo alle owerhede, bo alle mag en krag en heerskappye, of elke iets wat 'n naam genoem word. U is bo alles en U regeer oor alles, en U regeer vandag ook in my lewe. Abba, ek bid vandag dat hierdie woord rema sal word in elkeen se lewe, en dat ons vandag in die klaskamer sal wees van Heilige Gees, en dat U ons sal onderrig. Wat is die belangrikheid wat U van ons verwag? Wat is U wil? Wat is U plan? Wat is U karakter? Dat ons dit sal snap en sal uitleef in hierdie dae. Vader, dis my gebed, en ek bid dit in die wonderbare naam van Meester Yeshua. En my gees roep uit, halleluja, prys sy wonderlike naam. Wat 'n voorreg om jou vandag te kon bedien het, hier uit die tabernakel, op die plaas te Kuilen, in hierdie pragtige gedeelte, die waarheidsgedeelte, die heilige gedeelte, waar die instrumente, die tafel van toonbrode, die menorah agter my en die wierookofferaltaar. Is my gebed vandag dat die aangesig van ons hemelse Vader oor jou sal skyn en aan jou die vrede sal gee. En dat sy aangesig oor jou verhef sal word en jou genadig wees. En dis my gebed op hierdie Shabbat vir elkeen wat vandag ingeskakel was. En ek bid dit in die wonderbare naam van Meester Yeshua. Van my kant, Fruk Weideman, Shabbat Shalom.